Goeiemôre gemeente. Voordat ons begin, ek sal net vir jouself vra om nader te kom. Ons wil net 'n bietjie praat oor die stap vir Bybels wat eerskomende Saterdag is. So stel jy is meer as welkom. Môre almal. Ek weet nie of julle al 'n plakkaat gesien het of gehoor het daarvan nie, maar dit is nou hierdie Saterdag. So ek wil asseblief mooi kom saam. Kom stap saam, ons gaan hier by die parkie begin. Ons gaan stadion toe stap. Daar by die stadion om die baan gaan. En dan saam by daar, dan sal 'n glasie water wees. En dan stap ons terug parkie toe. So aanvanklik het hulle vir ons laat weet dit kos $100. En dit is wat dit is om 'n Bybel te druk. So nou, ek wil nie net vir almal uitsluit omdat jy nie die $100 het nie. So asseblief, as jy $100 bring, dan gaan jy 'n nommer kry. So as jy minder as dit kan bring, asseblief kom nog steeds, want elke donasie gaan help vir Bybels. So ek het van hierdie papiertjies, net om vir almal te herinner, ons gaan 7:00 begin registreer, 7:30 gaan ons stap. So kom asseblief saam en kom ondersteun hierdie Bybelgenootskap. Dankie, Stel. Kom ons kyk net na die res van die afkondigings. So vandag het ons oggenddiens en dan die buitediens nader ons kom doen. Ons het môre Bybelstudie by die ou huis, ons kinderkrans, ons het senior en junior katekese. Dis môre die junior katekese afsluiting. So hulle maak klaar môre. Die seniors gaan wel nog so 'n bietjie aan. Dan het ons vaste fondamente. Dinsdag, ek weet nie of daai vaste fondamente, want ons het broersusters, ons maak dit self. Dan koffiehuis, en dan het ons bid vir vroue. En dan volgende Sondag het ons oggenddiens. Ons sluit af met ons 40 dae en ons het ons lekker oesfees ete na die tyd wat ons regtig julle toenooi, maar ek sal nou meer iets daaroor sê. Dan die verjaarsdag is natuurlik André Burger. Gelukkig het ons vir jou agtergeset, as jy laat, so baie gelukkig met jou verjaarsdag. Die 17 is Bella Konrad de Tooi Junior, en ja, Stryger. Kan maak van, ons het ons geskees eerder volgende Sondag direk na die diens, dan die 20 November, dit is 'n donderdag aand, het ons Kersdiens en ons gaan ook ons aandmark hê, en die volgende dag het ons Kersmark en veiling, maar ons sal meer inligting daaroor ook weer veel meer ons daarvan weet. Dan sluit ons volgende week af met ons tema tuis in God se huis, wat ons 'n bietjie dit gaan gesels oor, ons het daar agterkom, ons het wonde, pa en ma was nie altyd die beste nie, al was hulle die beste. Ons gaan vandag so 'n bietjie kyk na dit, ons is verbonde kinders, maar ons behoort ook aan 'n nuwe gesin, aan 'n nuwe huishouding, waar God die perfekte pa is, en ons sy kinders is. So kom hoor volgende week ook daarvan. Daar is oesfees, soos ek sê, direk na volgende, direk na die oggenddiens, kaartjies is R100 per persoon. Dan spreek ek asseblief so gauw as moontlik, verkies dit voor die 13 Oktober, maar nou ken ek ook Oudtshoorn. Ons poog regtig, maar dit sal ons goed wees as julle voor die 13de, want ons sal moet reëlings maak vir stoele en sulke tipe goed. So asseblief, sodra jy weet, jy kan dit bywoon, asseblief kom woon dit saam met ons by, kom kuier saam met ons. As jy R100 die issue is, praat met ons, sê vir ons, hoor jy, ek kan dit nie nou vir jou gee nie, maar gee dit vir jou oor 2 weke, of ja, praat met ons asseblief, maar kom kuier asseblief die dag saam met ons, bring jou poolback en kom kuier saam met ons, dat ons ook as gesin van Christus by mekaar kan kom. Dink die volgende, ek sal nou praat oor presies hoe dit werk. Dan ons oesfees en ons het ons 10de maand dankoffer. Julle sal sien, daar's by die deure is daar koevertjies waar jy jou 10de maand se dankoffer kan gee, ook daar agter. Of jy kan dit by die kerkkantoor of by tydens die erediens ingee of elektronies op EFT. So, hoe die oesfees presies gaan werk, is ons gaan lekker lang tafels hê en dan gaan kos daarop wees. So, hierdie gaan uitgestuur word, maar as jy op enige manier kan help, wat weet net vir Tana, so as jy net 'n pakkie olywe kan bring, of 'n bietjie feta kaas, of tomaties, of koue skaap, of 'n varkbout, of hoe ook al. So, hoe ons dit gemaak het, is dit wat jy kan bring, dit bring jy. Dit eet ons saam, dit is ons lekker hier by die landtafel, dis juist die ding van ons so langs mekaar sit, ons wil vir mekaar dit half uitdeel, ons wil saam eet, ons wil mekaar in die oog kyk. So,
ons nooi hulle regtig, as jy so betrokke, maar ons wil nou nie net die hele gemeente moet blywe bring nie, want daar is sekere mense wat nie olywe gaan eet nie. So as jy olywe gaan bring, laat weet asseblief vir Tara, dan sy vir jou kan sê, okay, maar ons het nog genoeg olywe, bring eerder vir ons 'n bietjie tomatietjies. Julle hoor wat ek sê, anders gaan ons net baie van iets sê en niks van ander iets sê nie. So, kom ons praat net so met mekaar ook daaroor, maar elkeen is van julle genooi, nooi absoluut enigiemand, ek sê op die groepe ook, dit sal ons lekker wees as ons almal eers kan saam diens hou, maar as jy nou nie lus is volgende Sondag om te luister na my nie, kom skakel in elk geval aan, kom sluit in elk geval, kom eet saam met ons, daar behoort so 11 uur se kant, behoort ons aan die gang te wees daarvoor. So ons nooi regtig ieder en elk in, of jy in hierdie kerk gemeente is of nie, jy is welkom. En lief en leed, dink ons besonders aan, ek het die stad van Bybels genoem, daar is 'n nuwe leerlingraad verkies, ons is baie bly, junior en senior, baie geluk aan julle wat ook daar gekies is. Dan dink ons aan oom A.W. Kotse se broer, hy lê in Windhoek, dit gaan nie goed met hom nie, so ons kan raak net aan hom dink. Ons het ook so 'n paar Sondag terug gepraat van Josef Martens, hy is ook oorlede intussen, so ons dink ook net aan sy gesin, en ons dink ook net aan hulle in hierdie tyd. Dan het ons die einde van die maand, is dit hervorming Sondag hierso by ons, maar ons en die AP Kerk en ook die hervormde kerk en ook die gereformeerde kerk het 'n bietjie gepraat. Ons wil dit graag ook 'n dankdiens hou, om net dankie te sê wat hierdie jaar gebeur het. So, kom asseblief, kom ondersteun dit ook asseblief, ons gaan, dit is nou daai, dink die 27ste, as ek so vinnig net in die uitskiet. Die datum so ons nooi julle regtig om dit ook net saam met ons te kom bywoon, en dankie te kom sê vir al die groot seëninge wat ons as gemeenskap hierdie jaar ervaar het, die goeie reëns, tot die beere wat gewen het, you name it, ons was geseënd hierdie jaar. So kom ons kom ook by mekaar van verskillende kerke, ek glo dit is wat die Here ook van ons wil hê, om ophou op ons eie klein mishoopies te sit, en regtig by mekaar te kom. Dan bid ons ook vir die mense wat dis brandtyd, dis moeilike tyd, die plase wat brande ervaar het, en regtig ook net 'n tyd moet dit ook moet spandeer. Ons bid vir hulle vir wysheid en vir insig ook in die. Die gemeente is al afkondigings wat ek het. Kom ons word net vir 'n oomblik rustig daar waar ons is, en dan sal die Here loof en prys. Maak je los van die kwaad, dus zo scherp.
Ons kom vandag voor die Here, nie met volmaakte harte nie, maar met eerlike harte. Nie met wonde wat weggesteek kan word nie, maar met stikken wat ons in ons dra. Ons glo en ons bely
Die Here is naby die gebrokenes van hart en hy help die moederloses. Liewe gemeente, en hierdie Vader, hierdie Here wat by ons is in ons gebrokenheid, groet julle vanmôre met die woorde genade en vrede vir elkeen van julle. Amen. Nou, ons het nou as kinderoomlik, maar ek sien ons is so min kindertjies, so julle kan net nou as ek klaar gepraat het, gou hieroor, dan kan julle net julle inkleerpotloode en jy kom kry. Wil ek maar iemand nog na daai slide toe gaan. So, wat doen jou ma en pa as jy seer gekry het? Nee, daar gee vir jou so 'n bietjie hulle plak 'n pleister, né? Of hulle beklei met jou want jy moes in die eerste plek nie daar gewees het nie. Nee, ja, ek sien dan daar skit op en af. Nee, ja. Gee ons maar geen nou vir iets om te huil. Ons kry baie keer seer deur die lewe. Ons as kindertjies, ons doen goed, ons klim op goed wat ons nie moet nie, en dan val ons of ons val en dan maak ons nerve af. En dan is ons almal in up en ons. Maar soms kry ons hartjies ook seer. Nee, en ons kan nie regtig dit met ons hartjies doen. Ons kan nie 'n pleister op ons hart plak nie. Ons kan hom nie verbind nie. Nee, ons kan dit mos nie doen. Daarom moet ons na Jesus toe gaan, dat hy na ons hartjies kyk. As mamma of ouma of wie ook al vir my met my kwaai was en ek voel nie lekker daaroor nie, of die maatjie by die skool is my boelie, hy het my geboelie en my lelike name gesê, dan word ons hartjies baie keer stuk. En dan kan ons ook net na Jesus toe gaan en hy sal ons hartjies so verbind. Kyk, so kom ons staan en dan sing ons 'n liedjie, sommer ons almal saam, en as ons klaar die liedjie sing, kan julle inkleer, kruit en alles kom kry. So kom ons staan. Julle inkleer potlode en alles. Gemeente, terwyl hulle daarmee besig is, kom ons sluit ons oop. Here, dankie dat ons kan sing dat ons nie kinders moet verhinder nie, Here, want U wil hulle graag by U hê. Dankie dat ons kan weet, ons is ook U kinders. Kies Here. Here, dankie dat ons kan weet, U het ons ook lief. Here, waar ons nou 'n bietjie gaan praat oor wonde, Here, oor seer wat ons gekry het deur ons lewens. Heilige Gees, bid ek dat U lig daarop sal skyn. Here, dat ons kan hoor wat U vir ons elkeen wil sê. Here, dat U die genesing sal wat kan plaasvind sodra ons dit in die lig bring. Maak ons sensitief vir U stem vanmôre. Mag ons nie onveranderd die weg stap nie. Wees met ons, Here. Breek U woord vir ons oop, dat ons hoor wat U vir ons elkeen wil sê. In Jesus naam alleen. Amen. As ons eerlik is vanmôre, dan het ons baie van ons wonde wat nie aan die buitekant sigbaar is nie.
Nie snye of letsels wat 'n dokter kan behandel nie, maar wonde in ons hart. En die afgelope 2 weke het ons gepraat oor dat ons ouers baie keer verantwoordelik kan wees vir daai wonde. Smaal, spa, sekere goed kon doen toe ons groot geword het wat nie lekker was nie. Maar vandag kyk ons 'n bietjie verder na 'n deel van ons waar hierdie seer vassteek. En bo alles waar God hierdie seer wil genees. Dalk wonde van teleurstelling, verwerping, woorde wat seer gemaak het, ervarings wat ons al jare van probeer vergeet het. En ons het gepraat oor, soos ek sê, het ons ouers wat hierdie wonde kon veroorsaak het, maar dit stop nie die pyn nie. Sommige van hierdie pyn lê diep in ons kinderdae, maar dalk ook meer onlangs. In ons huwelike, in ons vorige huwelike, uit ons verhoudings, waar vertroue geskenk is, uit situasies wat buite jou beheer was. En gewoonlik is baie van hierdie seer juis gekom in ons vormingsjare, terwyl ons kinders was. As ouer mense het ons meer, en ek wil die Engelse woord gebruik, coping mechanism. So as iemand vir ons iets sê, het ons die rasionaliteit om half dit uit te redeneer, en dit maak minder seer as wat dit vir 'n kind veronderstel is om te maak. Maar dit maak nog steeds seer. Maar meeste kere begin dit juis as ons kleiner is, toe ons al kinders was. En die sielkundige sal baie keer juist daar begin. Wat het in jou kinderlewe gebeur tot in net nou? By eerlik kyk waar die seer ingekom het. En dit is nie soos wat ek sê het om skuld te plaas nie, maar om juis die lig van God te laat skyn daar. Maar dit beteken nie dis al waar ons emosionele wonde kon optel. Ons lewe in 'n stikkende wêreld, en soms maak hierdie stikkende wêreld ons stikke. Ongelukke gebeur. Kanker word gediagnoseer. Huwelike werk nie uit nie. Verhoudings word gebreek. Ons val in diep verslawings in. Ons verloor mense aan die dood. En al hierdie goed het ook die potensiaal om baie diep te sny as ons nie aandag daaraan gee soos wat ons veronderstel is om te doen nie. Dit is soos 'n been wat gebreek het en nie reg teruggegroei het. Ons gaan na 'n ruk daarmee aan, maar dis seer. As iemand daarop druk, dis pyn. As ek opstaan in die oggende, kan ek voel iets is nie reg nie. En dit hou ons altyd so effe terug. Soos die damwal waarvan ons in die eerste week gepraat het. Ons as volwassenes het baie geleer dat ons moet sterk wees. Ons het geleer om nie te kla nie, net aan te hou werk, om deur te druk. Maar binne ons was dit soos 'n dam van onverwerkte emosies en seer wat ons nooit regtig herken het nie. Seer wat ons in ons rugsakke gepak het van hierdie wêreld en ons moet begin weeg het met iets wat baie swaar was. En dan sê ons baie keer vir mekaar, tyd genees alle wonde. Maar die sielkundige David Siemens herinner ons, tyd alleen genees nie. Net God kan. God kan die tyd gebruik, verseker. Maar deur sy teenwoordigheid, deur sy gees wat ons leer, voel en verstaan. Genesing vra dus selfkennis. Dat ek saam met hom my eie hart sal leer ken. Om iets nie net te onderdruk, onder die mat in te vee nie, maar om dit in die oë te kyk en iets daaraan te doen. Maar ons het dit die norm van die dag gemaak.
As die seer net gebeur het, dan ondersteun en almal is daar. As ons sien maar iemand verloor het aan die dood, daai eerste dag of 2 kry jy oproepe, jy word gebel, ons dra kos aan na hierdie mense toe, ons maak seker dat hulle okay is. 2 weke daarna, dan wil ons eintlik maar hê, hierdie persoon moet aangaan. Ons verby hulle in die winkelsentrums, want ons wil nie weer hoor nie. Ons gaan nie meer na hulle toe nie. En oor 'n maand van dan af, verwag ons, dat alles moet normaal aangaan. Ons werk verwag dit, die samelewing verwag dit, almal verwag dat daai trauma in 'n maand se tyd net okay is. Die lewe gaan aan. En ons doen hierdie die meeste met onsself ook. Kom nou, ruk jouself reg. Ons kyk vir onsself in die spieël en ons sê, jy was nou lank genoeg hartseer gewees. Jy moet nou sterk staan vir jou kinders. Jy moet die rots wees, jy moet aangaan. Die mense gaan nie by die werk kan aangaan sonder jou nie. Mense moet net nie kan sien dat jy soms swak is. En hoor tog my hart vanmôre baie mooi. Ek sê nie jy moet vir maande in 'n gat gaan lê nie. Maar wat ek wel sê is, ons moet begin seer hanteer, soos wat ons fisiese seer sou hanteer. Soos wat ek net in my kindermoment gepraat het, as jy 'n been breek, of jy word siek, dan gaan jy dokter toe, en die dokter sê, okay, ek boek jou af vir 'n week. En meeste van ons is dan te harrekwas, so ons doen maar in 'n geval net wat ons wil, maar eintlik is dit gedink om daai week moet ons gaan rus. Wat van ons dieselfde begin doen met ons innerlike seer? Dat ons mekaar ook sê, hoorie, ek het seer gekry. Dat ons liggaam tyd gee om te herstel, sonder om weer net te spring en aan te gaan. Dat ek tyd vir myself gee om aan hierdie seer te werk. Dis juist hoekom ons liggame in die stadium van rou, in die stadium as al groot goed gebeur, gaan ons liggaam in depressie in. Hoekom? Want ons liggaam, ons biologiese liggaam sê vir ons, daar het iets groots gebeur, nou moet my liggaam rus, so hy begin stadig maar seker 'n bietjie afskakel. Hy sê vir jou, okay, jou liggaam moet gaan slaap. Hy sê vir jou, okay, vat dinge so klein bietjie stadig. Maar ons luister nie na daai stemmetjie. Ons gaan aan. Ons druk deur. En dan word daai tydelike depressie word kroniese depressie. Hoekom? Want ons het nooit deur daai stikkend gewerk terwyl ons moes. Ons moet begin kyk daarna. Nou weet ek baie van julle wat 'n bietjie meer gevorderd in jare was glad nie op hierdie goed ingestel nie. Jy moes net aangaan. En nou kan jy vir my maklik sê, julle het nie te sleg uitgedraai nie. En dalk is jy reg, julle het nie. Ek wonder wel vanmôre, hoeveel van hierdie stikkend en hierdie seer het jy oorgedra na jou kinders? Of hoeveel van hierdie stikkend en hierdie seer het deel geword van jou persoonlikheid, sonder dat jy dit besef het? Ons sal vir mekaar sê, maar ek het maar 'n kortie meer. Dis wie ek is. Ek onttrek myself, dis wie ek is. Ek is nie goed met emosies nie, dis wie ek is. Ek is soms maar 'n bietjie angstig, dis so ek is. En ons besef nie dat hierdie alles tekens is van onuitgewerkte seer. Soos iemand 'n wond met 'n pleister bedek, het ons jaar op jaar net nog 'n pleister bygesit. Maar onder daardie pleister het die seer dalk bly etter. Soms bars dit uit in woede of hartseer wat ons nie verstaan nie. Soms kom dit uit in verhoudings wat swaar loop, of 'n gevoel van leegheid, al voel ons glo nog steeds. En liewe Christen, liewe kind van God, liewe gemeentelid van NG Oudtshoorn,
Ek wonder hoe baie het ons as kerk nie geval juis hierin. Hoe moet ons mekaar vandag in die oë kyk en sê, ons het iets gemis. Ons sal baie keer vir iemand sê, bid net daaroor en alles sal beter word. Nou kan gebed help, beslis. Verander dit altyd alles net so? Nee. Ons het mense wat depressie het veroordeel en baie keer vir hulle net gesê, maar kyk alles waarvoor jy kan dankbaar wees. Is daar baie waarvoor ons kan dankbaar wees? Ja, daar is. Maar op daai stadium, wat daai persoon nie eers een voet voor 'n ander kan sit nie, is dit die laaste woorde wat hy nodig het. Al wat hy dan nodig het is 'n drukkie. Al wat hy dan nodig het is net iemand wat by hom kan sit. Ons kan nie op die laagste punt van daai persoon vir hom sê, gaan net aan nie. Die kerk moet juist die plek wees waar mense wat swaar dra, hulle laste kan kom neersit. Waar hulle moet kan wees wie hulle is. Waar hulle kan kom met hulle depressie en hulle emosionele wonde, wat hulle al jare saam gesleep het, en nie by ons veroordeel word nie, maar 'n plek kry waar hulle geluister word, van waar hulle hande vasgehou kan word, waar al mense sal wees wat saam met hulle stap. En dis hoekom ek hierdie reeks doen vir die afgelope 5 jaar. Want hierdie is veronderstel om nie 'n hof te wees nie, waar mense veroordeel word nie. Hierdie is veronderstel om 'n hospitaal te wees, waar mense wat stikkend en seer is, ook liefde kan kry en ook genesing kan kry. En as ek praat van hier, dan praat ek van in elkeen van ons huise. Is daar veronderstel om 'n sagte landing te wees. Hierdie moet 'n veilige ruimte wees vir genesing, nie net van sonde nie, maar ook vir die siel. Elke wond dra 'n boodskap. Wanneer iemand vir jou as kind gesê het, jy beteken niks, of iemand nooit vir jou duidelik gesê het, hoorie, ek is trots op jou nie, dan voel ons daai gat. Dan voel ons daai seer. Dan jy dalk begin glo, jy is niks werd nie. Wanneer iemand jou verlaat het, of nooit regtig emosioneel daar was nie, het jy dalk begin glo, jy is nie liefde die moeite werd nie. Wanneer jy altyd moes sterk wees, het jy dalk vergeet hoe om te help en hierdie boodskap beleef. Dis soos 'n boom wat 'n knak ingekry het toe hy nog 'n jong boompie was. Sy plan was nooit om skuins te groei nie, maar nou kan hy nie anders nie, want hy het seer gekry as kind. Jou perfekte ma se stem is die een wat jy elke keer hoor wanneer jy nie iets reg doen nie. Jou streng pa se stem is die een wat jy hoor wat vir jou sê jy's nie goed genoeg nie. Die gevoel van jou vriende wat jou alweer uitsluit is die stem wat jy hoor wat vir jou sê jy pas nie in nie. En hierdie selfbeeld word baie keer die beeld wat ek van God het. Want hoekom sal God my lief hê as mense my nie lief het? Hoe kan ek 'n God lief hê wat my alleen gelos het? Omdat mense my alleen gelos het. Hoekom sal God my lief hê as my ouers my nie eers lief gehad het? Daar's 'n storie wat vertel word van 'n groot sirkus olifant wat met 'n klein kettingkie vasgemaak is. Toe hy nog klein was, kon hy nie loskom nie. En toe het hy geleer, ek is nie sterk genoeg nie. Nou jare later kan daai olifant sonder om te blik of te bloos daai hele ding uitruk. Maar in sy kop sê hy vir hom, hy's vasgemaak. In sy kop sê hy vir hom, ek is nie sterk genoeg. Al het hy gegroei, al het hy sterker geword, glo hy nog steeds, hy is daai klein olifant, wat nie homself kan losmaak. Baie van ons leef presies so. Nie vasgeketting aan staal nie,
maar aan herinneringe en leuns uit die verlede. Ons glo dinge oor onsself wat nie waar is nie. Ons word heen en weer gegooi met ons gedagtes en ons emosies. Ons is vreesbevange vir môre, want net nou was hy reg. Net nou was my pa reg toe hy gesê het, ek gaan dit nie maak nie. En die grootste geveg in ons koppe is, dat die stemme van die verlede, die hede beïnvloed en my toekoms verniel. Ons kry dit so maklik reg, dat ons verlede ons toekoms en ons hede beïnvloed. In plaas van dat ek ten volle kan lewe elke dag. Maar in Christus sê God, in Jesus, jy is nie meer vasgeketting nie. Ek het jou vrygemaak, sê Jesus. Selfkennis is ontdek dat jy al lank los is, maar jy het dit nie geweet nie. 2 Korintiërs 5 vers 16 en 17 sê, ons beoordeel dus nie nou af van iemand meer volgens sy menslike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. En dan hierdie wonderlike vers. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Daardie ketting is gebreek. Jy is nie meer daai klein olifant nie. Jy is 'n volledige, volwasse, skoon mens. Nou wat gebeur as hierdie seer nie genees word nie? Dit kom uit op ander maniere, in bitterheid en woede, in vrees en skuldgevoelens, onsself in 'n gevoel dat God is ver. Trauma en emosionele pyn funksioneer as 'n dief, wat sekuriteit, voorspelbaarheid en welstand ontneem. Wanneer sulke pyn nie hanteer word nie, manifesteer dit as depressie, angs, woede, fisiese siekte of geestelike vervreemding. Hierdie pyn word dikwels herhaal in latere verhoudings. In die demoniek beskryf deur die frase hurt people, hurt people. Stikkende mense maak ander mense stik. As jy nie kyk na hierdie seer nie, dan gaan jy ander mense seer. En waarskynlik die mense waarvoor jy die liefste is. Ons sal 'n fliek kyk en daar sal 'n toneel afspeel in die fliek en ewe skielik huil ek snot in trane. En ek het nie idee waarvan dit vandaan kom. My man, vrou of vriend sê ietsie en daar's 'n ontploffing hier binne my sonder dat ek verstaan hoekom. Hoekom het hierdie my nou so seer gemaak? Ek sal sekere plekke vermy sonder 'n rasionele denke hoekom. Ek sal vrees ontwikkel sonder om te weet waar dit vandaan kom. En hierdie goed manifesteer omdat die groter wond nooit genees het nie. Hoor mooi vanmôre, Jesus het nie net gekom om ons sondes te vergewe nie, maar ook om ons gebroke harte te herstel. Lukas 4 vers 18 sê, die Gees van die Here, dis Jesus wat praat, is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelies aan die armes te verkondig. Hy het my gestuur om die vrylating van die gevangenes uit te roep en die herstel van die gesig vir blindes, om die onderdrukkers in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te bring. Hy het gekom dat ons die lewe kan hê en dit in oorvloed. Johannes 10 vers 'n vrou vertel dat sy jare lank nie in die spieël kon kyk sonder om te huil nie. Elke rimpel, elke merk het haar herinner aan iets wat verkeerd geloop het. Aan verwerping, skuld, mislukking. Sy het altyd gesê, ek weet die Here is lief vir my, maar ek kan myself nie lief hê nie. Weet die Here is lief vir my, maar ek kan myself nie lief hê nie. Wonder hoe baie van ons het al so gevoel. Op 'n dag tydens haar stilte gebed,
voel sy dat die Here vir haar sê, ek wil hê jy moet vanaand in die spieël kyk en vir my sê wat ek sien, wat God sien. Sy sê sy het eers gehuil, maar toe fluister sy, u sien iemand wat u gemaak het, iemand wat u vergewe het, iemand wat u lief het. Sy sê dis asof die Here toe antwoord ja, en dis hoe jy jouself ook vandag mag sien. Daardie aand het sy nie haar gesig gesien nie, sy het vir die eerste keer weer haar siel gesien. Daar is niks te oud, te diep, te seer vir hom nie. Hy stap saam met ons terug na die plekke van pyn, nie dat ons dit kan herleef nie, maar om dit te genees. Innerlike genesing beteken nie om in die verlede vas te kyk nie, maar saam met God die lig daar te bring, dat sy waarheid die leuen kan vervang. Nou, hoe begin hierdie genesing? Deur eerlikheid, deur om te sê, hierdie is my siek, hierdie is my pyn. Dis om ophou hierdie verdomde maskers aan te hou en dit voor sy voete neer te sit. Ten tweedens, deur sy woord, vervang die leuen met waarheid. Vervang die ek is niks werd nie met ek is God se skepper. Vervang die ek is alleen met ek sal jou nooit verlaat nie. Dan deur vergifnis. Nie om te verskoon wat gebeur het nie, maar om jouself te bevry. Ek herhaal hierdie al vir 3 weke lank. Hierdie gaan nie so seer oor die ander persoon nie, dit gaan oor jouself. En dan deur gebed in die Heilige Gees. Hy bring lig waar daar jarelang donker was. God wil nie net hê jy moet oorleef nie. Hy wil hê jy moet begin leef. God wil nie net hê jy moet oorleef nie, hy wil hê jy moet begin leef sonder die enorme ketting wat jy saam sien. Dis nog nie te laat. Jy's nog nie te oud nie. God wil hê jy moet leef oorvloed. God sê in Markus 9 vers 23, alles is moontlik vir die een wat glo. Jy kan verander. Jy kan herstel. Nie deur jou eie krag nie, maar deur die Heilige Gees wat in jou werk. Psalm 34 vers 19 sê, die Here is naby die gebrokenes, hy help die moedeloses. As jy dalk vandag gewond in jou dra, 'n herinnering, 'n teleurstelling, 'n verlies, weet dit. God het gesien toe dit gebeur het, en hy het nooit opgee nie. Die pad van genesing is nie altyd vinnig of maklik nie, maar die pad waar die Heilige Gees saam met jou stap, en waar jy stadig maar seker weer voel om te vertrou en leef. Ek wil afsluit met Johannes 5 vers 2 tot 8. Onder hulle was daar 'n sekere man wat al 38 jaar lank siek was. 38. Jesus het hom sien lê en het geweet dat hy al baie lank siek was. Toe vra hy vir hom, wil jy gesond word? En soos mens, die siek het hom beantwoord, meneer, ek het niemand om my in die bad te sit as die water in beweging kom nie. En terwyl ek aansukkel, gaan iemand anders voor my in. Jesus sê toe vir hom, staan op, tel op jou goed en loop. Jesus vra vandag vir jou hierdie selfde woorde. Wil jy gesond word? En nou kan jy kom met al jou verskoningkies, al jou donker, al jou goed wat jou nog vir ewig terughou. Kan jy wees soos die olifantjie? Kan jy wees soos die vrou wat in elke rimpel en elke plooi iets gesien het van teleurstelling? Of jy kan net sê, ja Here,
Ja, Here, ek wil gesond word. Soos ons vir mekaar gesê het, die wonder van die Bybel is, dit het baie keer soos dit gebeur. En dit kan vandag ook soos dit gebeur vir jou. Maar meeste kere gaan hierdie baie vat. Gaan hierdie meer vat as om net ja te sê. Maar ek beloof jou, as jy vandag ja sê, dan sal die Here by jou wees. Sal hy stap vir stap saam met jou loop. Mag jy weet, die Here vra vandag vir jou in jou stikke en in jou seer, wil jy gesond word. Amen. Kom ons sluit dit. Here, as U vandag hierdie vraag vra, dan wil ons almal kom met ons verskonings. Wil ons kom met, ja Here, ek wil, maar ek sleep al so lank hier al. Ja Here, ek wil, maar U weet nie hoe ver van die pad af ek is nie. Ja Here, maar ja Here, maar ja Here, maar Here, ons wil vandag met die laaste bietjie energie wat ons het, die laaste bietjie hoop wat ons het, wil ons uitskree, ja, ja, ons wil gesond word. Genees ons asseblief. Ja, Here. Bind daardie hart van ons wat stikkend is. Wys vir ons die regte pad. Help ons om te vergewe. Help ons om die woord te verstaan. Help ons, Here. Want ons wil gesond word. Ons wil nie aanhou leef met hierdie kettinge wat om ons gebind is nie. Met hierdie damwalle wat keer dat ons liefde kan versprei. As U vandag vir ons vra, wil jy gesond word? Dan wil ons sê ja. Ja, Here. In Jesus naam, amen. Amen. Ons gaan die Here nou dien met ons offergawes en terwyl dit gaan daar 'n lied speel. Van Casting Crowns met die titel Come to the Well. En mag ons dit doen. Mag ons luister na die woorde ook terwyl ons die Here dien met ons offergawes. But you keep on searching. I've done all the work, but you keep on working. And you're running on empty, and you can't find a remedy. Just come to the well. You can spend your whole life chasing what's missing, but then empty inside, you just ain't gonna listen. No, nothing can satisfy, and the world leaves you high and dry. Just come to the well. And all who thirst will thirst no more. And all who
you full with love beyond measure. Your joy's gonna flow like a stream in the desert. Soon all the world will see the living water is found in me. 'Cause you come to the well. Yeah. It's all who so leave it all behind. Come to the well. Leave it all behind. Come to the well. Leave it all behind. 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 Leave it all Here, dankie dat ons nou deel van onsself aan U kon gee. Maar ons sit ook in daai selfde offerbakke, stikkende harte in elke deel van ons. Gebruik wel hierdie geld tot die opbou van U koninkryk en laat U wil daardeur geskied. In Jesus naam alleen. Amen. Kom ons staan en eindig ons met 'n slotgebed. Ek sien by Gees die glorie en die almal van die Heer, die allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Lof op prys sal Hy
gemeente, gaan nou uit met hierdie sekerheid. Jy is nie meer vasgeketting aan die verlede nie. Christus het jou vry gemaak. Mag die Here jou hart aanraak waar niemand anders kan. Mag sy Gees jou leer om weer te voel, te vertrou en te leef. En mag die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, jou hart en jou gedagtes bewaar in Christus Jesus, van nou af tot in ewigheid.